Baie welkom hier by Inspireer. Ek het 'n ma wat my geleer het: doen aan ander wat jy jouself gedoen wil hê. En natuurlik is dit woord en ek lees vir jou Lukas 6 vers 31 uit die Boodskap. As daar een reël is waarvolgens jy moet lewe, is dit die volgende: Vra julle af hoe julle wil hê ander mense teenoor julle moet optree. Spring hulle dan voor, gaan tree eers dit so teenoor hulle op. Hanteer mense soos wat jy hanteer wil word. Terwyl ons hierdie week reis rondom hierdie tema, moenie so vinnig oordeel nie, wil ek jou vra dat ons anders sal hanteer soos wat ons self hanteer wil word. En dalk het ons nodig om eerder stil te bly oor ander en eerder vir hulle te bid, eerder die Here te vertrou om 'n situasie, om 'n persoon te verander, as wat ek skinder, as wat ek agteraf praat. Want baie keer sê daai agteraf praat meer oor my en my gebreke as die ander persoon. Ons het nodig om ander te hanteer soos wat ons self gehanteer wil word. En wanneer jy gekonfronteer word met 'n situasie, selfs wanneer jy in 'n gesprek instap waar ander bespreek word, waar ander geoordeel of beoordeel word, dat ek en jy dalk moontlik sal wegstap of dat ons dalk moontlik mense sal reghelp en hulle sal herinner: kom ons hanteer ander soos wat ons self hanteer wil word. Kom ons bid saam. Hemel Vader, dankie vir die voorreg dat ons hierdie week kan saamreis rondom hierdie tema. Here, ons leef in 'n tyd waar ons so maklik iets sê, so maklik 'n opinie het oor ander mense en oor ander goed. Maar Here, help ons om mense te hanteer soos wat ons self gehanteer wil word. Dankie dat ook in hierdie saak vir u liefde en u genade dat u ons kon reg help, Here, dat u ons kon realign in hierdie week deur u kosbare Heilige Gees. Ons eer u daarvoor. In Jesus se mooi naam. Amen. Cheers.